Goeiedag my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend. En wat 'n voorreg is dit om hierdie dag saam met elkeen van julle te begin met 'n gebed. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie dat ons bevoorreg is om hierdie dag te kan betree saam met U. Vader, dankie dat U reeds voor ons uitgegaan het om hierdie dag vir ons gereed te maak. Vader, baie baie dankie vir laasnag se rus wat ons kon hê. Dankie dat ons goeie rus kon inkry en dankie Vader dat U U hand van bewaking oor elkeen van ons gehou het. Here Jesus, ek bid dat U asseblief elke boeta en sissa se dag sal vul met positiwiteit. Ek bid in Jesus naam dat hulle goeie moed sal hê vir hierdie dag. Vader, wat daar ook al teen hulle gerig is, wat nie van U af is nie, mag dit niks, maar niks uitrig nie. In Jesus naam, ek bid vir sukses en ek bid vir voorspoed deur hierdie dag. Vader, ek vra ook om vir elkeen te vul met krag, liewe Here. Ek bid dat hulle sal alles kan doen wat hulle moet doen, liewe Here. Vader, dat hulle nie sal terugstaan vir enige iets nie, Here, maar weet in Jesus Christus is hulle meer as oorwinnaars. En ek bid ook, Here, vir wysheid en besluite en keuses wat moet gemaak word, liewe Here. Besluite en keuses nie uit emosie uit nie, liewe Here, maar uit geloof in Jesus naam. Vader, ek bid ook vir vanaand se selgroepe. Liewe Here, ek bid in Jesus naam om elke byeenkoms te seën. Ek bid dat elke byeenkoms, Vader, alle eer, lof en heerlikheid aan U sal gee, want Vader, as dit nie vir U was nie, sou ons die selgroepe gehad het nie. Liewe Here, aanlyn of fisies, bid ek dat U asseblief elke byeenkoms sal salf, liewe Here. Laat U teenwoordigheid soos 'n soete geur in elke vertrek wees, in Jesus naam. Vader, ek bid ook vir die leiers om hulle aan te raak met 'n woord wat verstaanbaar en eenvoudig genoeg is. Vader, dat elke persoon wat deel is van vanaand se byeenkomste dit kan vat en dit hulle eie maak. Liewe Here, ek bid in Jesus naam dat U ook asseblief vir elke een vanaand met 'n soete nagrus sal seën. Ek vra dat elke een goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en môre verfris en versterk opstaan met nuwe krag in Jesus Christus naam. Vader, beskerm asseblief elke boeta en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U asseblief elkeen sal veilig hou deur vanaand. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd.